Vriende, môre, hier is ons boodskap vir 15 Augustus 2021. Is vir my lekker om weer met julle te gesels hier vanuit ons studeerkamer, terwyl ons nog steeds nie by mekaar kan kom in die gebou nie. En ek wil vanmôre so 'n bietjie gesels rondom die feit dat ons omstandighede so verskriklik vinnig verander het in hierdie afgelope tyd. Ek sê vir iemand, het voel vir my asof die aarde onder my skuif. Ons het in die verlede feitlik nooit gebedsversoeke uitgestuur. Ag, selde wanneer iemand in die hospitaal beland het of iemand het 'n groot probleem. Miskien een keer in 'n maand of een keer in 2 maande. Nou is dit byna daagliks wat ek gebedsversoeke moet uitstuur op ons gebedsgroep, WhatsApp groep. Want daar's net soveel mense wat siek is en daar's mense wat afsterwe en dit voel vir my, daar's soveel mense wat nou om ons dood gaan en ek was verlede Saterdag by ons vriende in Groblersdal, Larry Collett se begrafnis en Lorraine Kielder, hulle het by daar ouers verloor in 'n kort tydjie, 2 weke as ek reg onthou. En daar's soveel ander mense wat geliefdes aan die dood afstaan en ons is in ongekende tye en boonbehalwe dit is daar nog hierdie omstandighede in ons land waaroor ek die afgelope tyd so baie gepraat het en dis net ek kan dink dat dit vir baie mense op hierdie stadium baie moeilik is en ek wil 'n bietjie net 'n boodskap van hoop en van bemoediging bring, want ek dink dit is baie keer gebeurde dat ons as kinders van die Here moedeloos kan word, dat ons hartseer ons kan oorval, dat ons kan perspektief verloor. Die hele wêreld is besig om baie vinnig te verander. Vriende, dinge is besig om baie vinnig reg te skuif vir die finale openbaring van die Antichris aan die einde van hierdie bedeling en dit voel vir my die wêreld het 'n vreemde plek geword. En ek dink hoe nader ons aan die einde van hierdie bedeling beweeg, hoe meer gaan dit vir ons as kinders van die Here 'n vreemde plek word. Maar hier's net 'n woord van bemoediging vanmôre vir die kinders van die Here. Ek wil hê julle moet saam met my blaai na 1 Konings hoofstuk 17. En ek wil vir ons saam lees daar net van vers 1 tot 9. En dan sien ons dat Elia hom ook in sulke moeilike omstandighede bevind terwyl hy die wil van die Here doen. Hy's gehoorsaam aan God en hy het vir Agab en Isebel, die bose Agab en Isebel, die woord van die Here gebring dat daar droogte in die land gewees as gevolg van hulle goddeloosheid. En dan sê Isebel vir hom, ek gaan jou lewe neem, ek gaan jou doodmaak. En ons lees saam uit die woord van die Here oor hierdie moeilike omstandighede waarin Elia hom bevind. 1 Koning 17 vers 1 tot 9. En Elia die Tisbiet uit Tisbe in Gilead het vir Agab gesê: "So waar as die Here die God van Israel leef vir wie se aangesig ek staan, daar sal geen dou of reën in hierdie jare wees nie behalwe op my woord." Toe kom die woord van die Here tot hom en sê: "Gaan hiervandaan weg en draai jou na die ooste toe en steek jou weg by die spruitkrit wat oos van die Jordaan is. En jy moet uit die spruit drink en ek het aan die kraaie bevel gegee om jou daar te onderhou." En hy het gegaan en gehandel volgens die woord van die Here. Hy het gaan bly by die spruitkrit wat oos van die Jordaan is. Die kraaie het van smorens brood en vleis gebring en saans brood en vleis en hy het uit die spruit gedrink. Maar na verloop van tyd het die spruit opgedroog want daar was geen reën in die land nie. Toe kom die woord van die Here tot hom en sê: "Maak jou klaar. Gaan na Sarfat wat by Sidon is en bly daar. Kyk, daar het ek aan 'n weduwee bevel gegee om jou te onderhou." Kom ons bid net saam voordat ons kyk na die woord van die Here. Vader, baie dankie dat ons vanmôre weer na u woord kan luister. Dankie dat u vir ons 'n woord van bemoediging wil gee vanmôre. Die van ons wat seer is en die van ons wat stikkend is, die van ons wat bekommerd is, die van ons wat belas is. Here, ek wil bid vanmôre dat u vir ons net weer sal kom moed gee. Dat u sal vir ons kom herinner dat u vir ons nie in die steek laat nie. Net soos wat u met Elia gedeel het, terwyl hy besig was om die wil te doen en die hele wêreld, sy hele destydse bekende wêreld teen hom gedraai het, het u vir hom gesorg. Terwyl dit vir hom moes gevoel het asof die aarde onder hom skuif, het u vir hom onderhou en het vir hom deurgedra. En so sal u vir ons ook onderhou. So sal u vir ons deurdra, Here. En ek bid vanmôre dat u vir ons sal moed gee. Here, dankie vir die kosbaarheid van u woord. Dankie dat dit nooit verander nie. Seën ons vanmôre. Ons vra dit net in Jesus se naam. Amen.
Die Here sê vir hom, gaan steek jou weg. Misschien is jij vanmore op een plek waar jij nodig hebt om net een beetje te gaan een kant kom. Misschien is daar in jouw leven vanmore soveel seer en soveel pijn en soveel verlies en soveel hartseer, dat jij een beetje bij die spruitkruk moet gaan sit. Misschien moet jij, soos wat God vir Elia gesê het, jezelf een beetje een kant neem en die Here toelaat om jou daar bij die spruitkruk te onderhou en voor jou daar te genees en voor jou weer op te tel en voor jou weer heel te maken. Vrienden, God geef vir hom een opdracht nadat Agab en Isebel vir hom sê, ons gaan jou leven neem en hy sê vir hom, gaan steek jou weg bij die spruitkruk. Elia is gehoorzaam, hij beweegt binnen die wil van die Here vir sy leven. Hij doet wat God van hom sê, van hom vra. En sy leven dra vrug, en toch is daar een geweldige aanslag teen hom. Toch is daar hier die situatie waarin hij hom bevind, waar hij moet vlug vir sy leven. En die Here sê vir hom, spruitkruk, gaan so toe, gaan steek jou weg vir 'n tyd. Vrienden, hy vir so 3,5 jaar was die hierdie tydperk van die droogte, en vir 3,5 jaar moes Elia uit die aangezicht van Agab en Isebel wegwees. Hy moes hom wegsteek by die spruitkruk, hy moes later by die weduwee in Sarfat gaan bly. En sommige kommentaarskrywers trek een parallel tussen hierdie 3,5 jaar wat Elia daar by die spruitkruk en by die weduwee van Sarfat was, wat die Here hom weggesteek het. Trek een parallel met die 3,5 jaar wat God sy volk, die volk Israel, een dag in die laaste dae sal versorg in die woestyn en dat hy vir hulle daar aan die lewe sal hou. Jy sien, dit is wat ek sien van God wanneer ek die Bybel lees van Genesis tot Openbaring, is dat God sorg vir sy kinders. God onderhou sy mense. En wanneer ons lewens binnen sy wil is, en wanneer ons lewens leef soos wat ons weet, hy van ons verwag, en ons lewens dra vrug, en daar is lewe, geestelike lewe binnen ons, en ons is 'n getuienis vir ander mense. Vrienden, dan beteken dit nie, ons lewens gaan altyd maanskyn en rose wees nie. Ek het dit al soveel keer gesê. Van julle die afgelope tyd by die graf van 'n geliefde gestaan, of in 'n roudiens gesit, want julle kon nie eers hierdie persoon begrawe nie. Julle kon net in 'n roudiens sit, en julle kon net op so goed as wat 'n mens kan, afskeid neem van iemand wat vir jare 'n kosbare deel van julle lewens was. En miskien sit jy vanmôre en jy sê, Here, maar hoekom gebeur dit met my? Waarom is ek in hierdie moeilike omstandighede? Elia het hom ook in hierdie moeilike omstandighede bevind, terwyl hy die wil van die Here doen. En een ding wat ek sien in die woord van die Here wanneer ek die woord lees, is dat wanneer ons in God se plan beweeg, wanneer ons deel is van sy koninkryk, wanneer ons sy kinders is, dan onderhou hy ons en hy dra ons geestelik, emosioneel en fisies. Hy sorg vir ons. Hy sorg vir sy volk, hy sorg vir sy Nuwe Testamentiese disippels. Hy sorg vir die kinders van die Here. Ek is seker Elia sou heeltemal op 'n ander plek wou gewees het. Die spruitkruk was seker 'n baie ongemaklike plek om te wees. Ek dink dit was vir hom lekker om daar te sit en uit die res van die gemeenskap uit te wees en nie te kon ontmoet met die mense met wie hy normaalweg sou ontmoet het en nie sy daaglikse routine kon doen soos wat hy normaalweg sou gedoen het nie. Hy sit een kant by die spruit en hy is weggesteek van almal, maar dis juist daar by die spruitkruk wat God hom onderhou, wat hy iets van God leer, wat hy nie op 'n ander plek sou geleer het. Toe die Here vir hom sê, gaan, toe kondig die Here ook aan, dat daar gaan 'n droogte wees vir die volgende 3,5 jaar, sal daar geen reën val in die land nie. En Elia moes geweet, het kos gaan baie skaars word, en die voorsiening gaan nie meer van normale bronne af kan kom nie. En toch is hy gehoorsaam, hy gaan na die spruitkruk toe, en daar versorg die Here hom op 'n bonatuurlike manier. Vriende, kraaie is aasdiere, en miskien het hulle op die hoofpaaie wat in daardie tyd daar was, waar die strydwaans verby gegaan het, het hulle miskien, wanneer haar hasie doodgery is dier die strydwaans, of getrap is dier die pere, het hulle in die oggend en in die aand vir hom vars vleis gebring, en hulle het vir hom brood gebring, ons weet nie wat hulle die brood gekry nie, op 'n bonatuurlike manier, sorg die Here vir Elia, so dat hy aan die lewe kan bly. En daar, terwyl hy by die spruitkruk sit, leer hy iets van God ken, en dit is dat God is 'n God wat voorsien. God is 'n God wat genees. God is 'n God wat weer optel. God is 'n God wat weer konsolideer, sodat ek kan aangaan met my lewe. En toe die voorsiening by die spruitkruk opraak, toe sê die Here vir hom, gaan na Sarfat. Ek het 'n weduwee, iemand wat self groot behoefte het ek bevel gegee,
om jou te onderhou. En daarbij die weduwee in Sarfat, sy gee vir hom een vertrekkie daar in haar huis, en sy sorg vir hom met die meel en die olie wat nie opgeraak het nie. En die Here wys vir hom daar, ek sal vir jou ook hier, in hierdie omstandighede, vir jou plekkie sal ek vir jou gee waar jy kan genees, en waar jy weer geestelik en fysisk en emotioneel mens kan word, totdat hierdie 3,5 jaar voorbij is. En vriende, so het ek God ook leer ken oor die jare. Wanneer daar moeilike omstandighede en moeilike tye in my lewe was, wanneer ek verliese gelei het, het die Here my een kant gebring en my by een soort spruitkrit ervaring gebring. En daar het hy vir my gesorg, geestelik, fysisk en emosioneel. Op maniere wat ek nooit gedink het is moontlik nie, deur mense wat ek nooit gedink het het sal wees nie. Maar hy het vir my gesorg en hy het vir my deurgedra. En wanneer hy na daar die tydperk my weer uitgelei het, soos wat hy vir Elia na die 3,5 jaar weer wegvat van Sarfat af, was ek weer actief en vrugbaar en krachtig in sy koninkryk deur sy genade. En hy het vir my herstel. En dis my boodskap vanmôre aan jou vanmôre. Jy wat 'n verlies gelei het, jy wat nie jou omstandighede verstaan nie, jy wat nie jy wat voel soos 'n vreemdeling in hierdie wêreld op hierdie stadium. Jy wat sê, maar my wêreld het so dramaties verander, ek verstaan het nie. Ek dien dan die Here, waarom al hierdie dinge? Miskien is dit vir jou 'n spruitkrit ondervinding, 'n weduwee van Sarfat ondervinding, waar die Here vir jou bietjie wil een kant bring en sê, kom hier een kant, en kom dat ek vir jou geestelik en fysisk en emosioneel sorg. Ons is in die weste so afhankelijk van onsself. Ons het so onafhankelijk geword van God, nee. Ons het mediese fonds, ons het salarisse, ons het kos in die kaste, ons het so dikwels alles wat ons nodig het. En dan bring die Here ons somtijds in omstandighede en hy laat dit toe oor ons lewens. Nie omdat hy kwaad is vir ons nie, maar omdat die lewe gebeur en omdat hierdie wêreld nog nooit vir die kinders van die Here 'n vriendelike of 'n aangename plek was nie. En omstandighede gebeur en hy sê my kind, laat my toe dat ek jou na die spruitkrit toe vat. Laat my toe dat ek vir jou sorg. Laat my toe dat ek jou geestelik, fysisk en emosioneel kom aanraak. Swaar tye kom binne in die wil van die Here. Die feit dat ons binne die wil van die Here beweeg, beteken nie dat ons nie deur moeilike omstandighede sal gaan nie. Maar in daardie omstandighede, ervaar ons hom as getrou. Psalm 34 vers 7 tot 10. Luister na hierdie woorde. Die engel van die Here, hy ken dit baie goed, trek 'n laar rondom die wat hom vrees, en hy red hulle uit. Smaak en sien, dat die Here goed is. Welgelukzalig is die man, en natuurlijk die vrou, wat by hom skuil. Wat denk jy sou met Elia gebeur het, as hy gesê het, ag nee Here, die spruitkrit asseblief nie, ek ken die oude plekkie, ek gaan my eie rigting loop. Hy sou soveel uitgemis het, en waarskynlik sou Agab en die Sebel hom in die hande gekry het, maar hy was gehoorsaam, en hy sê, Here, ek sal by u gaan skuil. Ek verstaan nie wat besig om te gebeur altyd nie. Ek weet nie hoekom ek al hierdie verlies en seer moet beleef nie. Ek weet nie hoekom ek al hierdie moeilike omstandighede in die gesig moet staan nie. Maar ek gaan skuil by die spruitkrit. En ek gaan wegkruip waar u vir my sê, ek moet gaan wegkruip. Vrees die Here, o sy heilige, sê Psalm 34 vers 9. Want die wat hom vrees het geen gebrek. Jy sê, maar ek het gebrek verloor. Ek het 'n geliefde verloor. Ek het miskien nie die gesondheid wat ek wil heen. Ek het 'n gebrek verloor. Vriend, die Here sal vir jou sorg. En selfs wanneer ons verloor, wanneer ons 'n geliefde verloor, want hierdie lewe is 'n tydelike ervaring. Ons geliefdes kan nie altyd met ons wees nie. Gesondheid sal vuil. Dan sal die Here ook geestelik en emosioneel vir jou sorg sodat jy geen gebrek het nie. En soos wat jou liggaam agteruit gaan, of jou geliefdes agteruit gaan, gaan die Here vir jou geestelik kom opbou, en emosioneel kom opbou, sodat jy net sterker en sterker kan word. Ek het in hierdie afgelope tyd met iemand gesels wat 'n hoë ouderdom het. En die persoon sê, my liggaam raak so swak, ek kan nie meer dit nie, ek kan nie meer dat nie. Toe sê ek vir hom, oom, weet jy, dis die wonderlike ding van 'n kind van die Here wees.
Soos wat ons lichame achteruit gaan, gaan ons gees op. Ons gees en ons emotionele leven wordt versterk en opgebouwd. Dis wat Paulus voor ons sê in 1 Korintiërs. Terwijl hierdie lichaam achteruit gaan, wordt ons gees dag na dag vernieuwen. En daarom is het zo wonderlijk om die Here te dienen. En daarom kan die psalmskrywer sê, smaak en sien dat die Here goed is. Al zou het fysisch niet met mij gaan, soos wat ik wil hê dit moet gaan nie, gaan God vir my geestelik en emotioneel laat uitstyg. En dis wat ek elke keer beleef het in my lewe, wanneer ek deur so 'n spruitkrit ervaring gekom het, is dat wanneer die Here vir my aan die kant uitbring, is daar nuwe krag, nuwe vermoëns, nuwe moed en ywer. En dis wat die Here ook vir jou wil doen. Dis wat die Here ook vir jou wil doen in hierdie tyd van stikkend wees, van verlies, van bekommernis. Sy wil jou weer opbou. Maar gaan en gaan steek jou weg vir 'n tyd, gaan skuil by hom. En laat hy vir jou sorg, dat hy vir jou bedien, dat hy vir jou geestelik, fysisk en emotioneel weer herstel en vir jou opbou. Filippense 4 vers 9 sê Paulus vir die kerk in Filippi, en my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom in die heerlikheid deur die Here Jesus Christus. 2 Korintiërs 9 vers 8 sê, en God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opzichten volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Nou ek weet, jy is nie nou daar nie. Jy het nou net iemand afgestaan aan die dood. Jy is dalk nou self siek aan hierdie nuwe siekte wat ons nou mee worstel. Jy het nie krag nie. Jy het nie eers moed nie, jy het nie lus om die lewe in die oë te kyk nie. Ek weet nie wat is jou omstandighede op hierdie stadium vanmôre nie. Maar is dalk moeilike omstandighede. Maar weet net een ding. God kan en sal oorvloedig alles voorsien wat hy weet jy nodig het. Is dit geestelik, is dit emosioneel, is dit fysies? Al wat jy moet doen, is doen wat hy vir jou sê. Kom een kant, kom by die spruitkrit, dat hy vir jou sorg, dat hy vir jou genees, dat hy vir jou weer aan mekaar sit, soos wat hy vir Elia in daardie 3,5 jaar gesorg het. Dit is nodig dat ons somtijds by sulke tye in die lewe kom, waar hierdie lewe ons so hard slaan, ons so teleerstel, ons so skok, dat ons nie anders kan, as om een kant te kom, en net tyd te spandeer met God, en toe te laat dat hy ons bron vir alles is, vir daardie tyd, sodat hy ons kan genees, en ons weer kan optel, sodat ons ander kant kan uitkom, en kan sien, waarlik, waarlik, God is goed vir my, God is goed vir my, ten spuite van my verliese, ten spuite van my pijn, ten spuite van die moeilike omstandighede waarin ek my bevind, het hy my een kant geneem, en vir my gesorg, vir my weer opgebou, vir my weer krag gegee, sodat ek kan voortgaan. Psalm 28 vers 6 tot 8, geloof sy die Here, want hy het die stem van my smekinge gehoor, die Here is my sterkte en my skild, op hom het my hart vertrou en ek is gehelp. Daarom jubel my hart en ek sal hom loof met my gesang. Die Here is 'n sterkte vir hulle en hy is 'n vesting van verlossing vir sy gesalfde. Ek weet nie wat is jou spruitkrit ondervinding in hierdie tyd nie. Miskien is dit 'n siekbed, miskien is dit emosionele moeilike tyd, miskien 'n tyd van depressie. Miskien is dit jou kinders, miskien is dit die dood van 'n geliefde. Dink aan hulle wat in hierdie tyd soveel mense afgestaan het aan die dood. Ek hoor weekliks van mense wat weggeval het by Sasol en in die vriendekringe en in die netwerke waarin ons beweeg. Weekliks hoor ons van mense wat weggeval het. Ek weet nie wat is jou spruitkrit ondervinding vanmôre nie. Ek weet nie wat is jou krisis nie. Ek weet nie wat is jou seer nie. Ek weet nie wat is jou bekommernis nie. Ek weet nie of die omstandighede in Suid-Afrika is wat te veel vir jou word nie. Ek weet nie of jy bekommerd is oor waar naartoe die wêreld gaan beweeg nie. Ek weet nie of jy oorweldig voel deur wat die wêreldleiers op hierdie stadium doen. En jy is miskien bekommerd oor wat gaan gebeur met die merk van die dier en die antichrist en al hierdie dinge. Ek weet nie wat is vermoere jou bekommernis, wat is jou bedreiging nie. Maar wat ek wel vir jou kan sê is, as jy die Here lief het, en as jy die Here volg, en as jy hom gehoorsaam is, hoor sy woord vanmôre, gaan 'n bietjie een kant, gaan steek jou weg by die spruitkrit, en dat hy vir jou daar sorg,
dat hij jou daar opbouw, dat hij jou daar ontmoet, dat hij daar voor jou weer kracht kom gee, dat hij jou daar weer optel en voor jou weer vernieuwe. En jou dan sê, gaan sin toe, doen dat, want jy sal nieuwe kracht krijgen. En die Heere sal vir jou daar sorg. Ons weet niet wat op ons wacht nie, vriende. Ons is niet zeker oor wat in die toekomst gaan gebeuren. Ons weet dat hoe nader ons aan die einde van hierdie dispensatie kom, hoe moeiliker gaan dit word. Ons weet, die vijand is bezig om die hele wereld recht te krijgen vir die openbaring van sy finale persoon, wat hij wil tentoonstel om te triomfeer oor hierdie wereld, die antichrist. Ons weet het gaan kom, ons weet die wanneer nie. En ons weet al hier die dinge wat ons nou beleef met die siektes, die pandemies, die regerings, die onluste, die goed wat recht oor die wereld bezig om te gebeur is, maar die geboortepyne van hierdie barensnood, hierdie dinge wat moet gebeur. Maar God zal ons wegsteek, en God zal voor ons zorgen, en God gaan voor ons helpen, en God gaan voor ons deerdra. En het maakt niet saak wat jouw pijn en jouw bekommernis is vermoor nie. Soos wat die Heere vir Elia in daar die 3,5 jaar gesorg het, dier kraaie en een weduwee wat zelf niks het nie, so sal God op ondenkbare maniere, wat jij en ek nog niet eens kan beginnen om te verstaan nie, vir sy kinders zorg en vir ons deerdra en vir ons opbou. Maar misschien het jy baie, baie speciaal vermoor nodig om net een beetje een kant te komen. En net op om te gaan lee. En net voor om te zeggen: Jere, ek is stikkend. Die lewe het vir my pap geslaan. Ek het nie kracht nie. Ek kan nie vir Agap en die Sebel in die oog kyk nie. Hulle wil my doodmaak. Dit voel vir my of die hele lewe teen my is. Dit voel of alles my wil plat trap. Ek het nodig om net een kant te komen. Sal u nie vir my daar, in hierdie omstandighede, in hierdie pijn, in hierdie seer, kom onderhou en kom opbou nie. En laat die Heere toe, om hier by die spruitkrit vir jou te kom voorsien, op maniere wat jy nie eens gedink het, is moontlik nie. En vir jou weer te kom herstel, geestelik en fysisk en emosioneel. Die Heere sê vir die kraai en vir die weduwee, sorg vir Elia, en so sal hy vir jou en vir my sorg. Die Heere het een plan en een oplossing vir elke situasie. Ons lees in Deuteronomium 1 vers 30, die Heere julle God wat voor julle uittrek, hy sal vir julle stry, net soos hy voor julle oom met julle in Egypte land gedoen het. En in die woestijn, die volk van die Heere was al daar, in die woestijn, waar jy gesien het hoe die Heere jou God jou gedra het, soos een man sy seun dra. Wil jy nie die Heere toelaat om jou te dra, soos een man sy seun dra nie? Soos een man sy seun op sy skouers dra of op sy heup dra. Wanneer die ou seentjie moeg is en hy kan nie meer loop nie, dan tel pa hom op en hy sê, kom ek draai jou, kom ek gee jou bietjie krag, jou beentjies is klein, jou beentjies is zwak, hulle kan nie al hierdie pad stap nie, maar kom ek draai jou. Wil jy nie die Heere toelaat om jou vir een ruk te dra nie? Wil jy nie net op hom gaan rus en vir hom sê, Heere, ek het nodig dat jy vir my weer sal voorsien, ek het nodig dat jy vir my sal opbou, ek het nodig dat jy vir my sal genees nie. Deuteronomium 2 vers 7, want die Heere jou God het jou geseën in al jou werk van jou hand. Hy ken jou trek deur hierdie groot woestijn. Nou 40 jaar was die Heere jou God met jou, geen ding het jou ontbreek nie. Nou vriende, ek weet, contextueel gewys is dit vir Godse volk gewees. Dis Oud Testament, dis in die woestijn. Maar luister, in die Nieuwe Testament sê hy ook vir ons, ek sal vir jou alles oorvloedig gee wat jy nodig het. En hy sal vir jou sorg. Hy sal vir jou deerdra. Hy het vir Paulus gesorg self toe hy in die tronk was. En ja, Paulus het gesterf vir die evangelie. Paulus het nie een waardige ou dag gehad met een goeie pensioenfonds nie. Nee, Paulus het gesterf in die tronk vir die evangelie. Maar daar, terwijl God met hom bezig was, het hy vir hom voorsien en het vir hom deurgedra. En Paulus het in oorwinning gesterwe, soos wat God wou gehad het, hy moet sterwe. En so moet jy op hom kom rus. Sê, Heere, dit maak nie saak. Dit maak nie saak wat met my lewe gaan gebeur nie. Maak nie saak waar ek gaan sterf nie. Maak nie saak hoeveel verlies ek nog gaan ly nie. Ek gooi myself net op u. Heere, kom dra my. Soos 'n man sy seun dra deur die woestyn. Dis die Heere wat vir ons stry, dis hy wat vir ons sorg en dis hy wat vir ons genees en vir ons opbou. So dikwels is ons skaam om die Heere te nader met ons behoeftes en met ons ware gevoelens, maar ek wil jou uitnooi. Ek wil jou uitnooi om een kant te kom en te gaan skuil by die spruitkrit of by die weduwee van Sarfat. En om net daar, in daar die ou vertrekkie wat, soos wat Elia in die ou vertrekkie daar by die weduwee van Sarfat gebleid, om net daar in die stil plekkie,
jouw hart, jouw emoties, jouw vrezen, jouw hartseer, jouw rouw, jouw bekommernisse, voor hom te kom uitstort en dit op sy groot skouers te kom sit, zodat hij jou kan dragen. Deuteronomium 4 vers 31, luister net na hierdie woorde, want die Heere jou God is een barmhartige God. Hij zal jou niet verlaten nie, en hij zal jou niet in die verderf stort nie. Dat is hoop, dat is genezing, dat is voorziening, dat is kracht meer as wat ons ooit zal nodig hebben. Maar ek en jij moet bij hom gaan skuil. Is jy vandaag binnen die wil van die Heere met jouw leven? Is jouw hart skoon en rein voor sy troon? Maar jy stikkend, jy het verliese gelei. Die leven het jou geslaan, jy is geskop. Dit voel vir jou of alles teen jou gedraai het. Kan ek jou uitnooi? Hoor wat die Heere vanmorgen vir jou sê, kom een kant, dat ek vir jou zorg, dat ek jou genees, dat ek jou herstel, dat ek jou weer optel. Hy sal jou daar onderhou, selfs wanneer dit vir jou lyk asof niks reg is nie, wanneer dit vir jou lyk asof alles tot die einde gekom het, hy sal vir jou daar zorg, op maniere wat jy nooit gedink het is moontlik nie. En hy sal vir jou daar optel, en hy sal vir jou weer gebruik, soos wat hy met Elia gedoen het, want hy is een barmhartige God, een genadige God, wat jou nie in die verderf sal stort nie, maar wat vir jou sal sorg. Kan ek vir jou bid vanmore? Jy bid vir my, maar ek wil speciaal bid vanmore vir hulle wat in hierdie tyd mense aan die dood afgestaan het, en wat stikkend is. Ek wil speciaal bid vir jou, dat die Heere vir jou sal kom aanraak, vir jou sal kom genees, en vir jou daar, by daar die stil plekkie waar hy vir jou nou gaan bring, vir jou weer sal kom herkalibreer, heropbou, hervestig, en vir jou sorg en vir jou voorsien. Kom ons met sal. Heer, ek dink vanmore aan elke persoon wat in hierdie afgelope tyd iemand aan die dood afgestaan het. Iemand verloor het, iemand wat kosbaar was, een mami, een papi, een broer, een sister, een bestuurder, een werkgever. Heere, ek bid vir elke een wat in hierdie more voel, die lewe het vir my stikkend geslaan, ek weet nie hoe gaan ek ooit hier opstaan nie. Iemand wat ook siek is, of iemand wat emotioneel net oorweldig is deur hierdie lewe en wat besig is om te gebeur, terwyl dit voel asof die hele aarde onder ons skuif. Heere, ek wil bid, dat u diegene wat op daardie plekje is vanmore, sal help om een kant te kom. Daar by die spruitkut, daar by die weduwee van Sarfat, daar in een ou kamerkie en een boervertrekkie soos wat sy vir hom gegee het, vir Elia gegee het, en stil te word voor u, sodat u vir hulle kan onderhou en kan genees en kan versorg. Heere, op daai stadium kon Elia nie self werk nie. Hy was net afhankelijk van u voorsiening. Hy moes, soos een nederige kind, moes hy sê, Heere, sorg vir my, ek kan nie my gesig wys nie, as ek my gesig nie was wys, maak hulle my dood. Hy moes homself een kant hou, soos so baie van ons homself een kant moet hou op hierdie stadium in ons lewe. Heere, ek bid, dat u daar, in daar die omstandighede, vir elke een wat seer het en verlies het en stikkend is, sal wys hoe u voorsien en hoe u herstel en hoe u weer vir ons laat gaan, sterker en meer toegerus en krachtiger as van tevore. Heere, ek bid dat u die rou sal kom genees en dat u die gat sal kom vul deur u eie wonderlike genade. Dankie daarvoor. Ons vra dit net in Jesus se naam. Amen. Die Here seën u. Baie dankie.